Goeiemôre, dit is Maandag die 9de Junie. Vanoggend lees ons saam Johannes 14 vers 16 en 17. Hier sê Jesus: Ek sal die Vader vra en hy sal vir julle 'n ander parakleet gee sodat hy vir ewig by julle kan wees. Hy is die Gees van die waarheid. Die Heilige Gees is oor die disippels uitgestort, is uitgestort in elkeen se hart wat glo. Ja, elkeen van ons wat bely dat Jesus die Here is, het die Gees van God. En hy gee vir ons lig op ons pad. Ja, die Heilige Gees lei ons, leer ons, wys vir ons waar en hoe ons moet lewe. Ons moet die Heilige Gees toelaat om soos 'n olielamp of 'n parafienlamp vir ons lig te gee in ons lewe. Soms as die lewe moeilik en donker raak, dan raak mens maar moedeloos en bang. En dis dan wanneer ons lig nodig het om nuwe hoop te skep, nuwe moed te skep, nuut saam te kan lewe. Mag die Here vir ons, deur die Gees wat in ons woon, deur die Gees wat ons bystaan, vir ons elke dag nuwe krag, nuwe moed, nuwe hoop gee. En mag ons hierdie krag en hoop van die Heilige Gees ook gaan leef in 'n donker wêreld. Ja, mag ons ligdraers wees van God se genade en God se liefde. Mag ons ligdraers wees wat hoop bring vir mense in donkerte, vir mense in nood. Hemelse Vader, dankie dat ons in hierdie tyd as kerk die uitstorting van die Gees kan herdenk. Dat ons weet U is God by ons, deur die Gees wat in en deur ons woon. Here, verlig ons lewenspad, dat ons met wysheid sal kies, dat ons met opregtheid sal doen. Ja, Here, dat ons gehoorsaam aan U stem sal leef. Dat ons hoop sal hê, maak nie saak wat die omstandighede om ons is nie. Mag ons ook so lig bring vir hulle wat rondom ons is. Mag ander die lig van die Gees, die lig van Jesus Christus in ons raak sien en so ook aangetrokke word tot U, wat ons almagtige Vader is. Dankie dat ons tot U kan bid en weet, Here, U ken ons omstandighede. U ken ons harte, ons vreugdes, ons hartseer, ons kommer. Ons plaas dit alles in U hande. Dankie dat ons in die begin van hierdie week opnuut kan bid, dat U ons lei, dat U ons leer. In Jesus Christus se naam. Amen.